Prys die naam van die Here. Dankie Here, gee ons 'n middige voorreg om by mekaar uit te kom op die manier. Halleluja. Jesus van Nazareth. Hier so middag op die troon, liewe Here. I need thee, oh, I need thee. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. I need thee, oh, I need sisters, groet u vanmiddag in die wonderlike naam van die Here. Laat my toe om 'n gedagte vir u voor te hou uit Psalm 23. Bybel sê die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen wei velde. Na waters waar rus is, lê my heen. Met goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae. David kom tot die besef van hy het alleenlik die Here nodig. En hy maak hierdie erkentenis sien oor die Here. Hy sê, Here Jesus, U is vanmiddag my herder. En omdat U my herder is, het ek niks nodig in my lewe nie. Ek kom vanmiddag niks kort nie. En weet jy wat aan my so prachtig is? Hy sê, al gaan ek ook in die dal van doodskade weer, ek sal geen onheil vrees nie. Maar U is vanmiddag met my. Ek dink die koordigter bemoedig vanmiddag. Hy sê, I need thee, oh I need thee. Every hour I need thee. In ander woorde, Here Jesus, ek het U nodig, Here. Ek het U nodig, Here Jesus. Elke dag, elke uur, elke minuut het ek U Here nodig. Ek praat hier vanmiddag met mense wat voel, jy het niemand nodig rondom jou nie. Maar ek reik vanmiddag uit na hulle wat voel, dit maak nie saak hoeveel ek bereik het in die lewe nie. Dit maak nie saak hoeveel geld ek by mekaar gemaak het nie. Dit maak nie saak van my beroep wat ek vanmiddag het nie. Dit maak nie saak van my besittings wat ek het nie. Maar ek sou dit nie kon bereik het sonder die hulp en die krag van die Here nie. Ek reik vanmiddag uit na mense wat voel, sonder Jesus, alles te vergeefs. Ek praat vanmiddag met mense wat voel, jy sit miskien vanmiddag in 'n stryd, jy sit miskien vanmiddag in 'n probleem, die jou hele lewe is vanmiddag opgebreek, jou lewe is die mekaar, en jy weet nie vanmiddag wat te kan doen nie. Maar jy sê vanmiddag nog steeds, I need thee, oh I need thee Jesus. Erken vanmiddag die door die Here dat jy vanmiddag die Here nodig, en jy kan die sonde omklaak kom. As jy vanmiddag voel jy het vanmiddag gebed nodig, luister hierdie lied sê ook, bless me now my Savior. Die Here is vanmiddag hier om jou vanmiddag te sien in die omstandighede, in jou probleem, in jou stryd waar jy vanmiddag sit. Die Here is vanmiddag hier om jou probleem vanmiddag op te los. Die siekte waar jy vanmiddag lei, hy is vanmiddag hier om jou siekte te genees, om jou van die kwaad te genees. Wat vanmiddag hier sien ek van die Here, wat vanmiddag hier die blessing van die Here af, sodat jy vanmiddag in alle wat in die deel kan sien. Mag hier die gedagte sien.